terug by Noot van Noot. Ons het nog al 4 celebs saam met ons, want natuurlik doen ons dit vanaand vir liefdadigheid. Ek sien daar is 'n klompie rivalry. Hulle help mekaar so nou en dan, maar die meeste van dit is 'n rivalry. Dit is actually inspiring om te sien. Luister, die Noot van Noot spel, julle het dit al gesien al op die televisie. Een noot, een leidraad, R1000 vir elke een wat julle reg kry en R100 minder vir elke noot wat ek vir julle gee. OK, as julle gereed? Yes. Vinger op die knoppie, DJ Shelly, een noot. Vir R1000, kom ons kyk hoe goed julle is, want julle brag die hele tyd. Nou, wanneer gaan hy dan kos soek? As hy die hele tyd? Wanneer gaan hy kos soek? Corlea. En wat is die titel? Oh. The Lion Sleeps Tonight. The Lion Sleeps Tonight. Hey! Hey! Okay. Ek sien dit is een ding wat jy moet dit maaie van 'n sanger nie. Okay. Dit is die een ding. Hulle gaan jou net nie die titel gee nie. Hulle gaan jou eers die song sing. Ah. Hier is julle volgende noot. Een noot. Ek hoef nie met te sit nie. Twee note van R900. Willem, you raise me up. Oh my gosh. Baie dankie. Dit was 'n episode. Tot sien. Dis ek graag. Ja, even as jy verkeerd was, sou ek dit vir jou gegee het, want net die movement alleen. Dis jy. Deserve the money. Julle, laas hier my kat op breek het. Die tyd raak min. Want ons is op einde nou. Die tyd raak min, ons is nou op die einde. 2 note R900. Willem, ek soek net die titel. It's the final countdown. Give us a